2022 'n nuwe jaar, nuwe drome, nuwe goed wat ek wil bereik in die lewe. Maar baie van ons eindig dalk die jaar of begin die jaar met die vraag of die gevoel van ontevredenheid. Ek is ontevrede met die goed wat ek bereik het. Al het ek goed bereik in die afgelope jaar, voel ek dalk nog steeds of voel jy dalk nog steeds hierdie ontevredenheid? in jou hart en in in jou lewe. En vandag wil ek twee vrae vra rondom hierdie gevoel van ontevredenheid. En die eerste vraag is: Hoekom hoekom voel ek ontevrede al het ek goed bereik in hierdie jaar? Hoekom is dit dat ek nog steeds die jaar afeindig of die nuwe jaar begin met hierdie gevoel van ontevredenheid? En dan die tweede vraag wat ek wil met julle bespreek is Wat moet ek doen om hierdie jaar 2022 ja 2022 af te sluit dat ek kan sê ek is werklik tevrede met dit wat ek hierdie jaar bereik het. Wat is die sleutel van tevrede wees? Suksesvol wees nie soveel suksesvol nie meer om tevrede te wees met dit wat jy bereik. En soos altyd wil ons jou encourage om daai subscribe button te klik. Dit help ons regtig net om te weet wie ons volg. En as jy gereeld genotify wil word van ons video's en boodskappe wat op YouTube gaan, klik die notification bell en jy sal genotify word vir wat op hierdie channel aangaan. Wat is die sleutel na tevrede wees? Tevrede wees met my jaar met dit wat ek gedoen het. En my eerste vraag dan is: Hoekom is dit so? Hoekom voel ek ontevrede met die goed wat ek wel bereik het? Sommiges wil ek hier vraag ook vra. Het jy al dalk ooit gevoel asof asof jy soveel doen, maar dit is net nie genoeg nie. Ek is so besig, ek doen so baie, maar dit voel net nie genoeg nie. Dit voel asof die goed wat ek doen nie genoeg is nie. Dit wat ek achieve, dit wat ek bereik, voel nie genoeg nie. Dit los my nie regtig tevrede nie. Daar's altyd voel dit daar's altyd iets anders. En om meer daaroor te gesels, wil ek spesifiek praat oor achievement, om iets te bereik. Wat is achievement? Wat beteken dit? Nou, as ons regtig eenvoudig wil stel, is om iets te bereik is wanneer ek iets van punt A na punt B toeneem waar punt A die goed was wat was en punt B die goed is wat nou is so om iets te bereik is wanneer ek suksesvol iets van punt A dit wat was na punt B te vat dit wat is nou punt A kan enigiets wees dit kan unfiks wees as my punt A unfiks is Dan sal my punt B fiks uit wees. Dan het ek iets bereik. My punt A kan wees ek het nie werk nie en dan is my punt B om werk te hê. He. Dan het voel dit ek het iets bereik. Punt A kan wees om 'n besigheid te beplan. Dan is punt B om daai besigheid te begin. Dan het ek iets bereik. Ek bereik iets wanneer ek iets successful fun punt A na punt B toeneem. Maar nog steeds is daar tye wat ons iets bereik, ons neem suksesvol iets van punt A na punt B toe. Ons voel nog steeds hierdie leemte. Ons voel nog steeds ontevrede met dit wat ek wel bereik het. Al is ek suksesvol in dit wat ek bereik het. Hoekom is dit? Hoekom is dit so? Ek dink ek voel ek net hoekom is dit so moeilik? Hoekom is dit so moeilik om net gelukkig te wees? Hoekom werk ek so hard? Al wat ek wil hê is ek wil net tevrede wees in dit wat ek doen. En ek doen baie, maar hoekom is dit so moeilik om net die jaar af te kan sluit en sê ek is tevrede met hierdie jaar? Is dit omdat ons as mens nooit tevrede sal wees nie? Is dit omdat ons dalk te hard op onsself is? Is dit is dit die vyand wat vir ons lieg en vir ons wil laat voel ons het niks bereik nie? Wat is daai ding wat maak dat soveel mense die jaar begin met 'n gevoel van ontevredenheid? En as ons eerlik wil wees, dit maak, daai gevoel maak dat ons nie regtig weer wil probeer om iets te bereik nie, want ek het soveel bereik Maar nog steeds is daai leemte daar. Hoekom is dit so? Nou, ek het baie lank daaroor gedink, veral nou in hierdie Desember tydperk, met die Here gesels daaroor, met mense gesels, en ek glo regtig die rede hoekom ons ontevrede voel al het ons goed bereik, is dat ons ons persepsie moet re-evaluate. Re ons moet herëvalueer hoe ons dink aan iets successful bereik. Daai bereik, daai achievement moet ons re-evaluate. Wat is dit om iets dan te bereik? En ek glo regtig ons voel ontevrede met dit wat ons bereik het omdat dit wat ons gewoonlik bereik selfgesentreerd is. Want dan is die bereik is om iets van punt A suksesvol na punt B toe te neem. Ek glo regtig ons voel ontevrede in dit wat ons bereik het want meeste van die goed ons, wat ons bereik en wat ons wil bereik, meeste van ons efforts en ons harde werk vat net iets in my eie lewe van punt A na punt B toe. Al ons harde werk is gefokus op dit wat ek in my eie lewe bereik. En ek dink en ek glo regtig dis die Here wat dit op my hart gelê het dat ons regtig moet moet weer dink oor hierdie ding. Wat is dit regtig om iets suksesvol te bereik? Of dan re-evaluate wat is dit wat ek dan wil bereik? Wat kry ek uit my harde werk uit? is die vraag wat ons moet vra en ek lees vir julle in Johannes 15 vers 8 tot vers 11. Nou Johannes 15 is Jesus wat praat en hy praat oor oor homself wat die wat die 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 ware wingerdstok. He he is the root. Ons is net die die stokke wat uit hom uitgaan en sonder hom kan ons niks doen nie. Dis die konteks wat Jesus sê en hom gebeur alles en dan lees ons van vers 8 tot 11 en ek lees dit vir julle in die amplified waar Jesus praat hy sê my father is glorified and honored by this when you bear much fruit god word vereerdlik wanneer ons vrug dra onthou daai ding vrug dra when you bear much fruit and prove yourself to be my true disciples i have loved you just as the father has loved you, me remain in my love and do not doubt my love for you first if you keep my commandments and obey my teaching you remain in my love just as i have kept my father's commandments and remain in his love i have told you these things so that my joy and delight may be in you En dan gaan hy aan en hy sê and that your joy that your joy may be made full and complete and overflowing. So Jesus sê ons moet ons moet hierdie een ding doen wat hy sê sodat hy tevrede kan wees sodat his joy may be complete maar ook sodat ons tevrede kan wees. Sodat our joy complete and overflowing mag wees. So wat is hierdie een ding wat hy sê wat ons moet doen om dit reg te kry? En ons sê dit so gereeld. Ek het al daaroor bedien ook. Hierdie een ding If you abide in my love. If you do as I have commandment and commanded and abide in my love. Sien die Bybel maak dit baie duidelik. True joy daai tevredenheid Kom wanneer ons lewens vir iemand anders iets beteken. True joy comes when our lives mean something for someone else, vir die mense rondom ons. Wanneer dit wat ek bereik iets vir iemand anders beteken. Daai liefde, daai liefde wat sê ek gaan dit najaag om iets te bereik dat my achievements in my lewe iets vir iemand anders gaan beteken. En as ons dink aan die grootste achievements wat daar is, die mense wat die grootste goed bereik het. Dit wat al deur die jare gerekoerd ge is is die goed waar mense se efforts, se harde werk mense om hulle 'n society 'n gemeenskap, 'n nasie, 'n land, die wêreld wanneer hulle efforts iets vir die mense en omgewing rond hulle iets bereik. Het. Wanneer hulle moeite en harde werk die mense en die omgewing om hulle van punt A na punt B toeneem. Dit is wat gerekord word. Ons dink aan aan mense dink aan aan the Mother Teresa Wat het sy bereik in haar lewe? Die goed wat sy bereik het in haar lewe is wanneer jy sê iemand anders van punt A na punt B toe geneem het. En so kan ons aangaan met die lys, met die lys mense wat nie eens Christen en noodwendig dalk was nie. Ons dink aan Thomas Edison wat die lig geontwerp het. Wat het hy gedoen? Wat het hy bereik? Dit wat hy bereik het, het die wêreld van punt A na punt B toe geneem. Hy die beke wat 'n uh, 'n uh, bediening het wat soveel mense rondom haar verander, sy het iets bereik. Wat is dit? Sy het die mense en die omgewing om haar van punt A na punt B toe geneem. Jesus. Jesus se harde werk word gerekoerd en hy word gerekoerd as iemand wat iets bereik het, iets groot bereik het en wat as daar iets groot wat hy bereik het het die mense die omgewing die nasie die stad die wêreld dit wat hy was dit wat hy gedoen het het ander mense van punt A na punt B toe geneem en ek glo regtig van as ons dit begin doen sal ons te vreede net in ons eie lewens ervaar. Dan sal ons erf begin ervaar dat dit wat ek bereik iets beteken. Dan sal ek die jaar kan afsluit om te sê, "Ja, ek het hierdie jaar iets bereik." Hoekom? Want dit wat ek bereik het, het iemand anders se lewe of iets in iemand anders lewe van punt A na punt B toegeneem. Suksesvol. Maar nou is die die vraag, beteken dit dat ek nie Dan mag ek nie persoonlike drome hê nie. Mag ek dan nie in aanhalingstekens of in hakkies selfsugtige drome hê nie? Is dit verkeerd om iets in my persoonlike lewe te wil bereik? Is dit verkeerd om gewig te wil verloor? Want dit affekteer net my lewe. Is dit verkeerd om 'n beter werk te wil hê? Want dit affekteer net my lewe. Is dit verkeerd om iets te bereik wat net iets in my lewe van punt A tot punt B te neem, moet ek skuldig voel as dit my behoefte is, verseker nie. Nie vir 'n oomblik nie. In die Bybel maak dit duidelik. Filippense 4:6 sê: "Do not be anxious about anything, but in every situation, by prayer and petition with thanksgiving, present your requests to God." Sien, so die Bybel maak dit duidelik. Dit wat jy wil hê, wat is jou begeerte? Maak dit bekend aan God. Jy hoef nie skuldig te voel nie. Maar die skift kom wanneer dit wat jy wil bereik net gaan oor dit in jou eie lewe. Wanneer dit wat jy wil bereik alles gaan oor iets om jou in jou lewe van punt A na punt B toe te neem. Wanneer my drome en doelwitte net selfsugtige doelwitte is. En 'n selfsugtig in, in daai geval beteken nie noodwendig 'n negatiewe selfsugtig nie, dit gaan net beteken nie dit gaan oor my. Wanneer dit my lewe is, sal dit nooit lei tot ware tevredenheid nie. So wat moet verander? Moet ek dan skuldig voel? Nee. Maar Matteus 6:33 But seek first his kingdom and his righteousness and all these things will be given to you as well. Soek al eers die koninkryk van God en dan sal al die ander goed vir julle bygevoeg word. Al die ander goed, jou persoonlike begeertes Dit wat jy vir jou eie lewe wil bereik, dit wat iets in jou eie lewe van punt A na punt B toe neem. Soek dit, maar soek eers God se koninkryk. Maak dit nommer 1 prioriteit. Soek eers God se koninkryk, sy mense, dit wat vir hom belangrik is. Ek ek gaan weer Johannes 15 lees. En net 'n opsomming gee van die woorde wat daar uit staan sê if you remain in my love your joy may be made full and complete and overflowing dis wat hy sê if you remain in my love your joy may be made full and complete and overflowing ons voel ontevrede met dit wat ons bereik wanneer dit wat ons bereik bloot net iets in ons eie lewe van punt A tot punt B toe neem. Vir al as Christene. Want ons is geroep om die mense rondom ons te verander. Ons is geroep om die mense rondom ons dat ons sal dit wat ons bereik mense om ons van punt A na punt B toe sal neem. Worde tevredenheid kom wanneer ons as Christene en wanneer ons efforts die mense om ons, ons familie, ons vriende, mense waarmee ons werk, vreemdelinge met wie ek in kontak kom, wanneer ons harde werk iets in hulle lewe bereik. Iets in hulle lewe van punt A na punt B te neem. En dit is dan die vraag, hoekom voel dit Dalk voels asof ek die jaar afsluit en ek is ontevrede al het ek iets bereik. Daar's 'n groot kans en dit is nie net so nie, maar daar's 'n groot kans dat dit wat ons bereik bloot net gaan oor ons eie lewens. Ek nou my tweede vraag. Wat moet ek dan doen om die jaar, hierdie jaar 2022, wat moet ek doen om hierdie jaar af te sluit om te kan sê ek Ek is werklik tevrede met dit wat ek in 2022 bereik het. Wat moet ek doen? In die eerste plek, ons moet ons persepsie verander van wat dit beteken om iets te bereik. En in die tweede plek, moet ons ontslaa raak van al die dinge wat ons wat ons keer om dit te kan doen. Al die goed. Ek lees vir julle in Hebreërs 12 vers 1. En ek lees dit in die God's Word Translation. Say since we are surrounded by so many examples of faith, we must get rid of everything that slows us down. Ontsla raak van daai dinge. Get rid of everything that slows you down, especially sin that distracts us. We must run the race that lies ahead of us and never give up. Run the race that lies ahead of us om iets te bereik vir my lewe en dit wat ek doen, iemand anders se lewe of iets in iemand anders lewe van punt A na punt B te neem. Run the race that lies ahead of us and never give up. Verander wat ek dink, hoe ek daaraan dink om iets te bereik en ons slaag raak van die goed wat ons hinder. Wat is daai goed? Daai goed wat ons hinder is veral sonde. Maar sonde is dan so so breë ding. Wat is hierdie sonde? Dis wel as ons wil kan ons sê daai sonde is a lack of love. Wat is hierdie sonde wat my hinder? Wat Hebreërs van praat? Kan ons sê daai sonde is 'n tekort aan liefde? sind es ons liefde verander wat ons motiveer om ons persepsie van iets bereikte wil verander en dit wil actually doen wanneer ons hierdie soos Hebreë sê to run the race wanneer ons hierdie race of of selfless selfles achievement wanneer ons daai wedloop wil hardloop dan moet ons in liefde lewe liefde teenoor ander mense ons moet want dit hou ons terug a lack of love keeps us from meaning something for someone else en ons sien dit in 1 Johannes 2 vers 9 tot 11 he sê hy sê anyone who claims to be in the light and anders sê baie duidelik hy sê but hates a brother or sister is still in darkness. Vers 10: En enigiemand wat sy broer en suster liefhet, leef in die lig en daar is niks in hom om hom te laat struikel. Wanneer ons in liefde wandel teenoor ander, lewe ons in die lig en wanneer daai lig aan is, is daar niks wat ons kan hinder om te doen wat ons moet doen nie. Es is niks wat ons kan hinder dat dit wat ons bereik iets vir iemand anders beteken, iets in iemand anders se lewens van punt A suksesvol na punt B toe neem. Dit was vers 10, vers 11, but anyone who hates a brother or sister is in the darkness and walks around in the darkness. Voat nik kan sien nie, waar ek nie hierdie reis kan uitklop nie. They do not know where they are going because the darkness has blinded them. Ek kort en liefde sê 1 Johannes 2 vers 11. The darkness has blinded them. Ons is blind, ons weet nie waar toe ons gaan nie en ons sal ontevrede voel want ons kan nie sien wat voorlê nie. Ons kan nie sien waartoe ons gaan nie. Toe so in die tweede plek moet ons ontslaa raak van die goed wat ons hinder, 'n tekort aan liefde, ontslaa raak van daai ding. Neem liefde op. En dan in die laaste plek, wat moet ek doen om te kan sê ek het hierdie jaar iets bereik? Wat moet ek doen om te kan sê ek is tevrede met wat ek hierdie jaar bereik het? En dit gaan dalk verkeerd klink. Maar dit maak sinleis, maar ek se net mooi sê, ek sê Is lower your expectation of others. Wat moet ek doen? Lower your expectation of others. Dit wat jy van ander mense verwag. Lower it. Moenie net dit doen nie. Raise your expectation of yourself. Verwag en Ja, verwag minder van ander mense, maar verwag meer van jouself. Hoekom? Want wanneer ons in hierdie lewe, hierdie leefstyl wil leefstyl wil wandel vir dit wat ek bereik in iemand anders se lewens iets van punt A na punt B toe neem, wanneer dit my doel is, dan gaan te leerstelling my kêer. Dan is teleurstelling iets wat my gaan hinder om aan te gaan met dit. En wat is teleurstelling? Teleurstelling is wanneer ek 'n verwagting teenoor iets of iemand anders het en daai verwagting word nie vervul nie. En die waarheid is, mense gaan jou teleurstel. Mense gaan jou teleurstel. So hoe verhoed ek dit? To lower your expectations of others. Verwag minder van ander mense. Nie in 'n slegte manier nie, moenie die slegte net van hulle verwag nie. Maar verwag net minder, maar ook verwag meer van jouself. Wanneer ek meer van myself verwag, when I raise my expectation of myself, dan is my verwagtinge in my eie hande. Dan het ek die krag dan neem ek weer terug beheer oor my verwagtinge wat beteken dat ek disappointment en teleurstelling kan minimize minder maak ek kan dit vermy want my verwagtinge is op myself dat ek iets sal kan doen dan is dit weer in my hande en wanneer ek minder teleurstel voel kan ek krag vind om in hierdie leefstyl te wandel in 20 2022 wanneer my lewe op van so aard is dat dit wat ek bereik iets in iemand anders se lewe van punt A na punt B toe neem so om op te som kom ons verander ons persepsie van wat dit werklik beteken om iets te bereik Wat beteken dit werklik om iets te bereik as 'n Christene is om iets in iemand anders se lewe van punt A na punt B toe te neem. Wanneer my efforts, my harde werk iets in iemand anders se lewe verander, dan sal ek die jaar kan afsluit en sê ek voel tevrede. Want dit wat ek gedoen het was nie net vir myself nie. Kom ons bezoem. Godrek, dankie vir u goedheid, vir die liefde dat u vir ons sorg, dat dit wat u gedoen het ons lewe van punt A na punt B toegeneem het. En dat dit konstant nog deur die die offer van u seun Jesus Christus dat dit wat u bereik het, is konstant besig om te maak dat ons in ons lewens van punt A na punt B suksesvol kan gaan beter en beter en beter mense word, meer u verteenwoordig op hierdie aarde. Dat u die voorbeeld vir ons was. Dat u seun Jesus Christus die voorbeeld vir ons was van wat dit beteken om werklik iets te bereik. So Here help ons deur u Gees om dieselfde te doen. Help ons om u Gees om ons ons mindset te verander en ons persepsie van wat dit beteken om werklik iets te bereik, laat ons hy tot onsself uit kan kyk dat dit wat ons bereik die mense om ons sal beïnvinteer dat dit mense se lewens of iets in hulle lewens van punt A suksesvol na punt B wil neem dankie vir die genade ek dankie dat u vir ons die krag gee om dit te doen En Here mag dit werklik ons ons hartse begeerte wees. Nie net 'n boodskap wat ons hoor en dit klink goed nie, maar Here mag dit ons harts begeerte word as Christene. Dat dit ons leefstyl leefstyl sal wees. Dat dit wat ek bereik iemand anders se lewe verander. Net soos wat u seun Jesus Christus gedoen het. Ons vertrou hierdarvoor en ons dankie daarvoor en ons bid dit in Jesus naam. Amen.